1 Samuel 1 en 2 is een wonderlijke verhaal van een vrouw met die naam Hanna. Sy is getrouwd met Elkana, maar sy het nie kinders nie. En sy daar word gespot. Sy voel of sy nie waarde het nie, sy voel of sy nie betekenis het nie. Een keer toe sy en Elkana by die tabernakel in Silo kom, is sy vir die Here gevra om vir haar kind te gee. En die Here verhoor haar gebed. En haar kind word gebore, Samuel. Wanneer Samuel 3 is, gaan sy terug Silo toe, gaan sy terug tabernakel toe. Want sien, sy het 'n belofte aan die Here gemaak. Haar belofte was, dat as sy 'n kind kry, sal sy die kind aan die Here toewys, sal sy die kind vir die Here gee. As ma bring sy haar enigste kind, wat 3 jaar oud is, om in die tabernakel te kom bly, om met die priesters te kom bly, sonder sy ma, sonder sy pa. En dan sing sy hierdie loflied, in 1 Samuel 2, daar is niemand soos die Here nie, hy is wonderlik, hy is ons rots. Dink 'n bietjie daaroor, 'n ma wat nou net haar 3-jarige seun by die priesters kom aflaai. Twee gedagtes wat by my opkom vandag. Die eerste is, hoe gaan dit met ons beloftes wat ons aan die Here gemaak het? Die dag wat ek belydenis afgelê het, sê ek, Here, ek gaan vir U lewe. Here, ek kies om my lewe vir U te lewe. Die dag wat ek getrou het, Here, ek sal my vrou, ek sal my man lief hê. Ek sal saam met hulle lewe. Die dag wat ek my kinders gedoop het, Here, ek sal my kinders groot maak om vir U te lewe. Here, soos Hanna gesê het, sy sal haar kind vir U gee, het ek dit ook beloof. Hoe gaan dit daarmee? Doen ek dit? Selfs al is dit moeilik. Selfs al vra dit opofferinge. Hoe lewe ek met my eie geloof? Lewe ek in my huwelik? Wat maak ek met my kinders? Kom met my beloftes. En die tweede ding wat my getref het, is hoe Samuel as 3-jarige uit sy huis uit gaan. As 3-jarige by die priesters gaan bly en nooit klaar nie. En doen wat die Here sê, al verloor hy alles. En uiteindelik word hy die groot leier, die groot priester, die groot koningpriester, koninklike priester, die voorganger van die konings. Lewe ek en jy ons geloof? Is ons bereid om alles prys te gee? Is ons bereid om te wees wie die Here wil hê ons moet wees? Sonder om te kla oor alles wat ek verloor, sonder om jaloers te wees op alles wat ek nie het nie, maar om eenvoudig te luister. Ons hoor hoe Samuel as jong seun die Here se stem hoor, Samuel, Samuel, en as hy na Eli die priester toe gaan, en sê, Eli, miskien is dit die Here wat met jou praat. Samuel wat luister wat die Here sê, maak nie saak wat het beteken nie. Maak nie saak wat die gevolge is nie. Kom ek en jou beloftes na. Is ek en jy bereid om soos 'n Samuel vir die Here te lewe? Al kos het my alles. Ek gaan met jou geloofslewe. Here God,
Dankie dat u getrou is. Dankie dat u u beloftes nakom. Dankie dat u vir ons oorvloed gee. Dankie dat daar so baie is wat ons kan hê. Herinner ons aan ons eie beloftes. Herinner ons aan wie ons in u is. Leer ons, help ons om vir u te lewe. Amen.